En ons is terug en bevind onsself in die Rosestad. Hallo MK Campus. Ons is vandag by Koffsies in Huis Soedoring en ons gaan vandag net bietjie kyk wat doen die meisies as hulle moet swat, as hulle swat, as hulle maak asof hulle swat en net in daai eksamen vibe is. So kom ons gaan kyk bietjie wat vang hulle aan. OK, ons eerste kamer is in die gang wat ons noem Sexy Kolleksie en ons is hier by Celeste en Pietrie. Kom ons kyk wat doen hulle. Pietrie, sê my meisiekind, wat op aarde maak jy of eerder, wat kyk jy? Ek is besig met One Tree Hill. Daar is swatwerk wat gedoen moet word, maar wat is vir jou lekkerder om te doen as om te swat? Wat doen jy nou? Kyk, ek glo dat mens kan nie leer in 'n deurmekaar omgewing nie. So ek het nou besluit ek gaan my kamer aan die kant maak en vir my volgende vak wat ek Woensdag skryf, het ek my eksamengoedjies so lank reggesit dat ek kan leer. So die boeke is daar om die gewete te sis, maar daar's beter goed om te doen, al is dit om jou kamer netjies te maak. Dis hoe min ons van leer hou. Volgende is ons by Lenay. Mediese student, so ons almal weet daar moet regtig hard geleer word. Maar wat doen sy eintlik? Lenay, ek sien 'n oop rekenaar, maar ek sien ook 'n oop boek. So verduidelik asseblief vir my wat hier aangaan. Ek sien altyd die groot ding om medies te swat is om balans te handhaaf en daarmee maak ek seker deur bietjie series tussenin te kyk. So maklik soos dit. Ons noem dit balans. Hier is die oop boek, al die kennis van die wêreld daarin en hier is die oop laptop. Ek het nou toevallig vir Janrie hier in die gang raak geloop en nou Janrie, ons almal weer is eksamentyd, so sê vir my, wat maak jy? Ek was skottelgoed. Sê vir my Janrie, skryf jy nog eksamen? Soort van, ja. Ek skryf net vir Donderdag. Maar skottelgoed was is beter. En soos ons kan sien, verstaan, dit gaan haar 'n geruime tydjie vat, so ek dink dit maak 'n goeie studiebreek uit. Volgende is ons by die primaria van Huis Soedoring Bianca. Soos ons almal weet, is 'n primaria altyd 'n sprekende voorbeeld van hoe die meisies in die koshuis hulle self moet gedra, veral in die eksamentyd. So kom ons kyk of leer Bianca. Bianca, hoe gaan dit met jou eksamen? Ek is besig om te hiberneer. Al die werk moet nou net soos reg funksioneer en reg geplaas word hier binne. So ek vat 'n klein breekie nou. Ja, ek dink ons gaan nou maar los dat sy verder kan hiberneer. Daai kennis moet nou reg geplaas word in haar brein. Ons is nou hierso by Lana en my se kamer. So kom ons kyk, dalk swat hulle hier. En Eureka, iemand wat swat. Sê my net gou 'n fun fact. As ons so kan kyk daar na al jou boeke en jou leiers, wat is die gemiddelde gewig van al jou leerwerk? Ek dink dit is so die helfte van my eie liggaamsgewig en ja, dis so om en by 30, 35 kilogram. So nie net weet ons wat weeg haar leerwerk nie, maar ook wat weeg sy. Soos ons nou gesien het hier in Huis Soedoring en ek seker by meeste ander plekke op kampus, is dit so as dit eksamentyd is, het jy 'n prioriteitslys. Jou leerwerk is al ergens, maar series, slaap, skottelgoed, maak jou kamer netjies. Kyk, daar's baie belangrike goed in ons studentelewe hier op Koffsies. Maar vir al die mamas en papas wat toevallig MK kyk, moenie worry nie, moenie te veel worry nie, want soos ons gesien het, so 20% van die studenties of swat regtig wanneer hulle regtig moet. Dankie.